Suid-Afrikanerse vertroue in politici en die doeltreffendheid van demokratiese verkiesings is besig om kommerwekkend af te neem. So sê die hoofskrywer van die versoeningsbarometer verslag. Ik denk een paar factoren wat ik denk voor mij uitstaan uit die verslagheid is geslachtsgebaseerde geweld en die impact daarvan op verzoeningsprocessen, corruptie en hoe dat verzoeningsprocessen affecteert. Die ongelijkheid en hoe ongelijkheid en die afstand tussen mensen door die op zich verzoening affecteert. En ik denk een ander belangrijke element is verantwoordbaarheid van politieke leiders, van die regering en hoe dit ook versoeningsprocesse affecteert. Van die ander struikelblokke wat volgens Suid-Afrikaners in die pad van versoening staan, is politieke partijen wat verdeeldheid saai, dat diegene wat onder apartheid geleid steeds arm is en dat rassekategorisering gebruik word om transformatie te meet. Potgieter sê die konsep van versoening het heel wat verander sedert die Waarheid en Versoeningskommissie sy werksaamhede 19 jaar gelede voltooi het. Misschien moet ons eerder dit sien as 'n proses wat heeltyd besig is om aan te pas en dat ons ook moet aanpas in terme van die additionele uitdagings wat ons konfronteer in die opsig. Ek denk wat ons positief is dat meeste Suid-Afrikaners versoening as 'n nodigheid sien, maar dat net so die helfte van Suid-Afrikaners voel hulle dit ervaar. En so daar is 'n gaping daar van die behoefte aan die een kant en die ervaring aan die ander kant. En door die gaping is precies waar ons daadwerklik moet aan werk as ons samelewing. Maar die verslag bevat ook goeie nuus. Die meerderheid Suid-Afrikaners is trots Suid-Afrikaans en wil graag verenig wees. Hulle glo vast dat 'n verenigde Suid-Afrika moontlik is. Nadine Tron, E-nuus, Kaapstad.